julle, welkom terug. Dit is my altyd lekker om al ons Bybelspeurders by mekaar te hê en julle weer te sien. Weet enige van julle wat 'n stakeout is? 'n Stakeout is wanneer 'n speurder hom of haarself vermom. So hulle trek ander klere aan, hulle trek anders aan, sodat mense nie moet herken wie hulle is nie. So partykeer sal die man 'n baard groei of hulle sal hulle hare in 'n hoed wegsteek of ietsie doen wat hulle anders laat lyk. Nou die doel van 'n stakeout is dat hulle kan kyk of 'n persoon skuldig is of kyk of die persoon hulle na iemand toe lei wat skuldig is of vir hulle leidrade gee van wat dalk kon gebeur of wie dit dalk kon wees. Die doel van 'n Bybelspeurder se lewe is dat ons 'n lewe moet lewe wat God gelukkig maak. Nou ons het al geleer dat ons moet Bybel lees elke dag, dat ons moet vra oor dit wat ons nie weet nie, dat ons die leiding moet volg van mense wie ons kan vertrou in ons lewens, dat ons verse moet memoriseer sodat die Heilige Gees ons kan herinner daaraan. Maar nou wil ek by jou weet. Hoe lees 'n mens jou Bybel? Ek weet, dis 'n dom vraag, want al wat jy doen is jy maak jou Bybel oop en jy lees die woordjies wat daar binne staan. Maar dit is nie al nie, want as ek en jy ons Bybel lees, verstaan ons dit, kan ons dit onthou? Nou iets wat ek by al die ander speurders geleer het, is wanneer hulle deelneem aan 'n stakeout, is daar drie goed wat 'n speurder doen. Een, hy observeer alles. Hy kyk waar daai persoon gaan. Hy kyk wat daai persoon doen. Hy hou hom met 'n fyn oog dop. Twee, hy interpreteer. Hy interpreteer situasies. So, het daai persoon modderskoene aangehad en daar was modderpote gewees by die crime scene of daai persoon was laat daardie dag en dit is dieselfde tyd as wat die crime gebeur het of sulke goedjies. Hulle interpreteer alles. Hulle kyk wat dit kan beteken. Waar's daar leidrade in dit wat hulle doen? En dan drie, is dit wat hulle geleer het op die stakeout pas hulle toe. Is daai persoon actually skuldig? Hulle gaan kyk na al daai. En toe dink ek, hierdie drie goedjies kan eintlik ietsie wees wat ons as Bybelspeurders ook leer. As ek en jy die Bybel lees, kan ons een die Bybel observeer. So ek en jy kan 'n vers lees en observeer wat ons daarin raak lees. Wat is die goedjies wat ons raak sien? Twee, is ons kan kyk en interpreteer wat hierdie vers ons probeer om te leer. So een, wat sê die vers? Observeer alles van die vers. Die vers sê, jy moet jou ouers gehoorsaam. Twee, wat kan ons daaruit leer? Dat God is lief vir jou ouers en dat hy jou ouers vir jou gegee het vir 'n rede. En drie, ons moet dit toepas in ons lewens. Dit help nie ek en jy weet ons moet ons ouers respekteer en dan luister ons nog steeds nie vir hulle nie. Dit is belangrik dat ek en jy dit wat ons in die Bybel lees toe kan pas. So vandag lees ons Psalm 19 vers 8 tot 11. Die Here se voorskrifte is volkome. Dit gee nuwe lewenskrag. Die bepalinge van die Here is betroubaar. Dit maak die eenvoudige verstandig. Die Here se beveel is reg. Dit bring vreugde vir die hart. Die opdragte van die Here is duidelik. Dit gee insig vir die lewe. Die gebooie van die Here is suiwer. Dit bly vir altyd staan. Die Here se voorskrifte is reg. Elkeen van hulle is regverdig. Hulle is kosbaarder as goud, selfs as die fynste goud. Hulle is soeter as heuning, as druppels uit 'n heuningkoek. Nou wanneer ek en jy hierdie verse lees, kan ons nou die volgende drie goedjies toepas op hierdie vers. 1. Ons kan observeer. Wat probeer hierdie verse vir ons leer? Wat ek raak gelees het, is dat die Bybel is belangrik. Dat dit wat ek en jy lees in die Bybel regverdig is en goed is en perfek is. Dat die Bybel is God se woord en dit is reg. 2. Ons moet dit nou interpreteer. Wat ek lees in hierdie stuk, wat ek interpreteer uit hierdie Bybelverse uit wat ek vandag gelees het, is dat ons hierdie Bybel as belangrik moet sien. Dat dit wat ons binne die Bybel lees, meer kosbaar is as goud. Dat dit soeter is as heuning. So dit beteken soveel meer in ons lewe. So die Bybel is baie belangrik in my lewe. Gebruik ek dit as belangrik? En drie, nou kan ek en jy dit toepas. As die persoon wat psalms geskryf het vir my sê, dat die Bybel is belangrik en dat dit wat in die Bybel staan goed is en perfek is,
dan hoe kan ek dit toepas? Ek en jy kan elke dag tyd in die Bybel spandeer. Nou elke versie wat ek en jy gaan lees, gaan ons hierdie drie goedjies mee kan doen. Ons kan observeer wat die vers probeer sê of wat ons raak lees in die vers. Ons lees raak dat die Bybel is so kosbaar soos goud. Dit beteken die Bybel is baie waardevol. 2. Wat interpreteer ons uit dit wat ons sê? Beteken dat as die Bybel waardevol is, moet dit baie beteken in my lewe. Dit moet baie belangrik wees in my lewe. En 3, ons moet dit nou gaan toepas. As die Bybel belangrik is, dan moet ek en jy hom ken en ons moet hom gebruik. Kom ons sê, 'n speurder is op 'n stuikel en hy sien 'n man wat in 'n huis inloop en op die oomblik sien hy die ou trek uit modderskoene wat sopnat en vuil is. Hy sit dit in 'n sak en hy gooi dit in die asblik. Dit wat die speurder observeer is dat die krimineel, dat die persoon dalk skuldig is, want die dag wat die crime gebeur het, was dit 'n reënerige dag en daar was modder voetspore gewees by die crime scene. So 1, hy observeer dat hierdie twee is dalk gekonnekteer aan mekaar. 2, interpreteer. Die feit dat die persoon die skoene in 'n sak gesit het en in die asblik gegooi het, beteken hy probeer ontslaa raak daarvan. En toepas. 3 is ons moet dit toepas. Die speurder gaan nou nie daar sit en kyk hoe die persoon dit weggooi en net wag totdat eendag 'n mooier dag is nie. Hy gaan dadelik probeer om daardie skoene te kry sodat hy kan bewys hierdie persoon is skuldig. Dieselfde as ek en jy die Bybel lees. As ons die Bybel lees, moet dit ons lewens verander. Ek en jy kan nie net kerk toe kom en Bybel lees en aanhou lewe soos wat ons lewe nie. Ek en jy moet dit toepas in ons lewens sodat die Bybel ons lewens en ons harte kan verander. Want as dit nie ons verander nie, wat is die punt daarvan? En so kan ek en jy hierdie drie goedjies elke dag wat ons Bybelverse lees, kan ons dit doen. Jy kan dit neerskryf, kry vir jou 'n joernaal waarin jy kan skryf wat het jy geobserveer, wat het jy geïnterpreteer en hoe kan jy dit toepas hierdie week in jou Bybellewe. So hierdie week in jou Bybellewe, skryf al die goedjies neer wat jy raak sien in die versies wat jy lees. En dan sien ek julle volgende week. Bye bye.